Net 'n bietjie agtergrond. NG Gemeente Gansbaai het 'n bediening entrepreneurskap gestig. En daarmee wil ons die doelwit van redmeesterskap probeer uitleef. Deur as gemeente te ondersteun, dis finansiëel en nie finansiëel met projekte, asook ons gemeenskap wat ons mense wil help versorg. Toe het ons 'n pragtige skenking gekry van 'n baie ryk en 'n baie mooi jagpakket. En ons sal iets meer daarvan nou vir u vertel. En ons het nog gedink ons wil hierdie jagpakket bemark en ons wil die fondse aanwend vir 'n spesifieke doel. En hier is die doel wat ons opgewonde maak. Ons het in ons gemeenskap 4 baie belovende kinders wat finansiëel nie in staat is om hulle skoolloopbaan te kan voltooi nie. Ons het besluit hierdie 4 kinders te ondersteun. Op hierdie wyse kan hierdie kinders hulle volle potensiaal bereik en ook iewers in die lewe vir hulself 'n plekkie uitspeel. So ons is baie opgewonde oor hierdie projek. En ek sal graag nou vir Rian, hy is die voorsitter van hierdie projek, Rian Booysen. Ek sal graag vir hom die kans wil gee om u meer te vertel van ons projek. Rian. Eerstens wil ons baie, baie, baie dankie sê vir meneer en mevrou Kleinhans. Hulle is daar ver van Tavasoti se omgewing. Ewert, duisend dankies. Ewert, hulle is weer 'n moeilike tyd hierdie jaar. Hulle is deur droogte toe. Ek hom die eerste keer ontmoet nadat hy die projek vir ons bekend gemaak het in sy skenking. Toe was dit so droog dat hy moes terugry om die wild voer te gee. Later in die jaar het dit mildelik begin reën deur die genade van die Here en dit lyk sommer nou baie beter daar by hulle en hy het nog steeds sy weg oopgesien om vir ons met hierdie projek te bederf, hierdie skenking. Wat ons toe gedoen het, ons het 'n hele paar opsies oorweeg en ons wou 'n veiling hou en die lank en die kort is ons toe aan die einde van die dag besluit op 'n lootjiestelsel, R100 'n lootjie. Ons het 2 lyste gemaak, A tot Z, en elke lys het 1 tot 16 lootjies op. En ons het vir ons kerkraadslede, vriende en familie en almal wat bereid was om te help, 'n lys gegee en daar is nie 'n ander woord daarvoor nie, ons het begin smous. En vandag is dit nou die lekker dag. Die lyste is gesmous, die afsluitdatum is vandag en ons moet nou hierdie lootjie trek vandag. So, wat ons nou gedoen het, ons het hierdie lootjies uitgeknip en ek gaan nou nader na die tafel beweeg, dan sal ek vir julle presies wys hoe ons nou die proses verder gaan doen. En dan het ons vir mevrou Van Dijk gekry. Sy sal nou 'n bietjie van haar sê. Sy gaan vir ons die trekking doen. Hier is ons twee lyste wat ons gemaak het. En is absoluut 'n regverdige proses. En ons sal sien die lys wat die individue sou kry sou so lyk met 'n nommer van 1 tot 16 en 'n alfabetiese verwysing. En dan het ons 'n indeks gemaak vir die rolspelers en natuurlik het ons dan nou hierdie lyste se nommers in 'n administratiewe proses oorgesit en hierdie twee moet nou by mekaar gegooi word en dan moet ons die boks skud en dan moet mevrou Van Dijk. Dan ek vir mevrou Van Dijk vra om hierdie twee lyste se lootjies trekkings by mekaar te gooi. Ja, so. Wat ek sê terwyl ek besig is om te skommel, ons by die Diens van Barmhartigheid het hierdie projek hierdie situasie geïdentifiseer van die 4 dogters wat gehelp het word. Ons het 'n geloofsprong gemaak wat ons geweet het ons ja nie kan haal nie, maar ons is bitter dankbaar vir bediening entrepreneurskap wat hulle gevat het vir bediening barmhartigheid en hulle gaan vir ons nou ja, ons gaan die lootjie trek en ek wil hom toemaak en nog 'n keer optel. Geen Moet jy wegkyk en dan moet jy hom trek. Hy moet diep vat. Of vlak of heel bo. Ek het iets. Kan ons vra mevrou Booysen, sal jy gou kom lees wat sy nommer staan hier asseblief? Ekskuus. Z6. Z6, laat ek Ja. nou sien. Okay. Ek hou dop. Dion Meyer. Dion Meyer. Dion Meyer. Dion Meyer. Dis Z6. Hy het toevallig Z5, Z6, Z7, Z8, Z9 en ja, hy het daai 5 loodjies geneem. So Dion Meyer. Mooi. Ja. Baie mooi. En toevallig is die Z-lys wat die kerkkantoor vir ons bemanning het. Baie mooi. Die kerkkantoor se verkope, so die persone wat hier gekom het. Ja. Nogmaals dankie vir elkeen wat hierdie projek en hierdie 4 dogters op hulle lewenspad help. Dankie aan ons Hemelse Vader en dankie vir elkeen saam. Dankie Rian. Oom Rian, gaan oom nie die wenner sommer nou bel nie? Ons kyk as hy hoor. Ek gaan weer hoor. Dit is wat gaan nie gestuur. Dis nie die ou die boek skryf nie. Nee. 082 4 4 9 081. Kom ons loop eruit. Hallo Dion, hoe gaan het met jou vanoggend? Ja, baie goed, dankie, gaan met jou. Is jou gebeure geolie? O, my gebeure is geolie, ja, wat het jy te dink? Sê vir my, het jou bakkie nuwe bande op? Baie, baie geluk, jy is aanlyn live, soos die Engelsman sê, en ons het nou die trekking gedoen vanoggend, en jou nommer wat ons vir jou gegee het, nadat jy betaal het, Z6, is die gelukkige wenner, baie, baie geluk. Fantasties, Rian, baie, baie dankie. Ek kan nie dit onthou, wat was die pakket nie? Herinner my net. Man, dit is 'n klein steenbokkie en dan 'n tarantaal en 'n pisang. Nee, ek spot sommer met jou. Dit is, ek gaan vir jou 'n fotootjie neem van die projek. Ek van die prys van 'n koei, 'n goue blou wildebees en 2 rooi bokke. Ja. En 'n week se verblyf. En dan natuurlik 'n week se verblyf vir 4 mense is natuurlik net self kyk nie, né? Ja. My man kan net onder die hand hier. Ek stuur dit vir jou aan, meneer Kleinhans, die eienaar en die donateur staan hier langs my, hy en sy vrou. Ek gaan hom gou-gou vir jou op die lyn sit. Hy moet net gaan gou kort met jou praat, maar dan gaan ek julle op link met mekaar en dan kan jy die datums so goed met hom bevestig en so aan. Ja, baie dankie. Dit ons net maar hierdie my vrou het 'n paar weke gelede 'n klein koetertjie geneem. So dit lyk vir my Jy kan altyd met die skoetertjie hier opgaan, maar dan gaan vat hulle 10 dae. Wag, hier is hier 'n klein ouens gou gepraat net gou met hom. Dion, hier van ons kant ook baie geluk en mag dit vir jou baie aangename tyd daar in die Bosveld wees. Ons sien uit na jou koms en na die jag. Oefen maar so lank voor die tyd dat jy nou nie alles misskiet en jy begin weghardloop en duik. Maar ja, ons sien uit na julle koms daar in die Bosveld, dat ons julle kan wys wat doen ons in die Bosveld. Dis vir ons net 'n plesier. Lekker dag, groete ook hoor. Bye bye. Nou ja, daar is hy.